Ruda, hoe ontmoet jy toe vir Jane? Hy het my kom vra om te staan vir die esse op Stellenbosch. Toes ek seker 30 of 40 jaar. En hy was 'n vreeslike politieke gees. En ek glad nie. En hulle soek toe, dit was die dae van luister. Seker nog steeds, hulle reel seker nog steeds van luister, ek weet nie. Maar, en hulle soek toe nou een meisie vir die luis. En ek was prim van luisterbos. En my het my kom vra om te staan vir die esse. En ons het absoluut beste vriende geword.